As ons kyk na die slag van bloedrivier, die vleeslike laer wat plaasgevind het, ons weet daar was die wat die slag van bloedrivier nie ken nie, hulle het 'n laer, die boere het 'n laer getrek met ossewa en hulle is so beskerm, hulle het ook 'n gelofte aan God afgelê, dit was 'n vleeslike laer gewees en op die einde van die dag, baie mense het politiek daaraan gaan koppel, baie mense het ras, velkleur aan alles gaan koppel, waar het op die einde van die dag gegaan het oor gelowiges en ongelowiges, gaan kyk wie was die gelowiges, gaan kyk wie was die ongelowiges op daai dag. Ek wil ook julle allemaal uitnooi om my leerstelling YouTube te gaan kyk van die slag van bloedrivier, hoe die Heilige Gees my kom leer, dit aan my kom openbaar het. Nou baie, hier's baie leiers hier buite, ek wil amper sê valse leiers, wat weer wil optrek, hulle wil allemaal by mekaar, ons moet nou iewers te lang in Suid-Afrika op 'n bult of iets gaan bly, of by 'n rivier of whatever, dan moet ons nou maar weer vleeslike laer trek, want dan kan ons nou saam staan en ons kan veg teen die vyand hier buite. So hier's baie, ek wil amper sê valse leier, wat weer mense wil intrek om weer 'n laer te trek, soos die slag van bloedrivier, en ja, baie van hulle skree vir selfbeskikking, baie wil vlug, baie mense wil weghardloop, is snaaks wat jy hoor, as jy buite jou ore uitleen op sosiale netwerke, wat jy hoor wat elke persoon se plan hier buite is, hoe praat elkeen hier buite, en deur, jy moet na sy gees kyk, wie lei hom, verstaan jy, dit is ongelooflik om te sien hoe baie jy leer van mense, wit, bruin en swart in hierdie land, maar ja, ongelukkig, daar is sulke type leiers, is nie te sê, hulle glo nie in Jesus Christus nie, is ook nie te sê, dat hulle nie die Heilige Gees ontvang, maar jou duidelik kan hulle nie God se stem hoor nie, want dan sal hulle nie sulke dwaase besluite maak, die baie, baie belangrik. Nou, ek het 'n woord vir ons regering, baie, baie belangrik vir ons regering, op die oomblik in hierdie, wat na my luister, God het met elkeen van ons, 'n plan en 'n doel hier op aarde. Die woord sê immers die volgende, ons beplan ons pad, maar God beplan ons weë. Op grond van hierdie en op baie ander skrifgedeeltes regverdig dit my ons verblyf en teenwoordigheid binne Suid-Afrika. Ek het net soveel reg soos ons regering, soos ons politieke leiers om in hierdie land te woon. My Vader in die hemel het ons hier kom vestig. Is ons deel van Suid-Afrika se plan of soek ons regering, ons politieke leiers ons nie hier nie, want ongelukkig is dit nie net vir oppak en wegtrek nie, God se wil moet geskied. Julle sien die regering wat na my luister, politieke leiers, mense wat na my luister in die regering, julle bevraagteken nie net ons teenwoordigheid hier buite nie, julle bevraagteken die lewendige, almagtige, alomteenwoordige, allerheilige God wat ons hier gevestig en geplaas het. Die keuse is natuurlik in julle eie hande. Verstaan jy, woord vir myself wat ek ontvang het en vir ons kinders, vir God se kinders, my medebroers en susters, God se kinders, die woord wat ek ontvang het vir myself en vir ons is Joël 2 vers 28 tot 32, wanneer dit alles gebeur het, sal ek my gees laat kom op al die mense, julle seuns en julle dogters sal as profete optree, julle ou mense sal drome droom, julle jong man sal visioene sien, in daardie tyd sal ek my gees, dis die Heilige Gees, laat kom selfs op die wat nie in aansien is nie, ek sal tekens gee in die hemel en op aarde, bloed, vuur en rookwolke, die son sal donker word, die maan bloedrooi, en dan sal die groot, die vreeslike dag van die Here kom. Elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal gered word. Op Sionsberg en in Jerusalem sal daar uitkoms wees, so die Here beloof. Die wat deur die Here geroep is, is by die wat gered is. Die betekenis van dit wat ek van die Here ontvang het, Joël 2 vers 28 tot 32, die gees van die Here is oor ons. Die wat die Here aanroep sal gered word. So jou vertroue, jou geloof moet totaal en al in God gefokus wees, nie in mense of in wapens nie. Dit gaan oor jou geloof in Jesus Christus en dat jy gefokus, wat jy die Here onvoorwaardelik vertrou met jou hele hart, jou hele siel, jou hele verstand, met al jou krag. 1 Samuel 21 vers 7 tot 9 het die Here ook vir my gegee. Ek lees dit vir julle, luister mooi. Een van Saul se slawe moet daardie dag in die tempel deurbring. Sy naam was Doag. Hy was 'n Edomiet, die hoof van Saul se veewagters.
David het ook vir Achimelek gesê, is hier nie miskien een spies of een swaard by der hand nie, ek kon selfs nie eers my swaard of my ander wapen vat nie, want die saak van die koning was dringend. Die priester het hom geantwoord, die swaard van Goliat die Filistijn, vir wie jy in die dal by die groot boom verslaan het, is hier, toegedraai, in een mantel achter die skouer kleed, vat het vir jy as jy wil, want in hierdie plek is daar niks behalwe hierdie een nie, en David sê, daar is nie nog so een nie, gee dit vir my. Die betekenis van dit wat ek nou vir julle gelees het, die Here sal ons toerus met die geestelike wapens wat ons nodig het, baie, baie belangrik. En my liewe broer en sister, allemaal wat vandag na my luister, drink jou koppie koffie, spit jou oor en luister mooi, wat ek nou oor gaan praat, dan gaan jy idee kry wat die Here binnen Suid-Afrika gaan doen, baie, baie belangrik, luister mooi, hier is die belangrikste, die kern van hierdie leerstelling. Ek wil graag gesels oor een man wat as Siener van Rensburg bekend gestaan het. Nou dadelik is daar mense se ore wat spits, mense wat hom ken, mense wat dink hy was vals. Hy voorspel en sien eendag die volgende in die verre toekoms gebeur. Ek lees het vir julle een stuk uit Siener se profesie uit. Dis wat ek graag wil doen, ek wil het vir julle lees. En dan klaar dit ook uit, ek gaan dit uitklaar, soos ek dit van die Heilige Gees af ontvang het. Luister mooi, drink hy koppie koffie, luister mooi. Dan sien Siener een baie bemoedigende gezig, hy sien het in gees, soos wat geen voortrekker, ek het in hakies gelovige gekry, dit wat die Here van praat, hy verwys na die voortrekker toe, ons verwys na die gelovige, binnen die laar van bloedrivier gesterf het nie, sterf ook nou niemand wat binnen die laar is nie, luister baie mooi. Die vraag is, waar hierdie laar gaan wees, aangesien dit toch fysisk onmoontlik is, om laar te trek, soos wat die voortrekkers, die gelowiges dit gedoen het, in die tye van bloedrivier. Maar Siener, luister baie mooi, maar Siener antwoord selfs hierdie vraag, as hy sê, dat elkeen wat in sy hart reg is, bekeer, die wat bekeer is, reeds binnen in die laar is, ongeag waar hy woon. Luister mooi, alright, so as jy in jou hart reg is, bekeer, een kind van God, is jy reeds in die laar. Wat gebeur met diegene wat hulle self op daardie stadium buiten die laar begeef, deur dat hulle in oortuiging aan een of ander rasgemengde instantie, dit is nou afgodsdienste, valse gelowe, enige vorm van een kulte behoort, of dalk nog nie vir Jesus aangeneem het nie. Siener noem drie dinge in hierdie verband, luister baie mooi. Eerstens, dat diegene wat die Afrikane volk, dit is in hakies, die gelowiges, hy praat daar van Afrikane volk, maar die Here wys dit openbaar het aan my as gelowiges, Godse volk, die een lichaam van Christus, bruid van Jesus volgens 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31 verraai het, sowel as hulle meelopers op een dag sal besef dat die gesigte wat Siener werklik, wat die gesigte van Siener werklik van die Here was, en dan begin hulle bid dat hulle die verskriklike dinge gespaar sal bly. Siener was 'n opregte gesalfde kind van God gewees, baie belang, dis hoe ek het van die Heilige Gees al ontvang. Die tweede punt, tweedens hoor Siener geweerskote en mense wat skreeu wanneer die emmer bloed omval. Hy sien hoe swart is, in hakie sê die Here vir my, dat ek notas maak, dis goddeloos is en ongeloofig is. Verstaan jy, swart is boosheid, dit is goddeloos is, ongeloofig is, hardloop om blank is, in hakie sê die Here weer vir my die uitklaas gee, geloofig is, Godse volk dood te maak, maar wanneer hulle by die ingange kom van mense wat reeds in die laar is, sien hulle die hek en die ingange nie raak nie en gaan dan na die biere. God slaan dus die moordenaars met blindheid om die ingange na mense wie binnen die laar is nie raak te sien nie. Dit wat automatisch gebeur, geestelik, gaan die Here mense se oor toemaak dat hulle die wat in die laar is nie kan raak sien nie. Dit laat mens onwillekeerig dink aan Israel wat in ballingskap in Egypte was en bloed aan hulle deur en kozyne moes smeer, sodat die engel verby hulle deur sou gaan om sodoende net die Egiptenare met die dood te tref.
So sal die bloed van die lam diegene in die Afrikaner volk, dis hoe hy gespreek het, en hakies het die Here weer dat ek neerskryf, gelowiges, God se volk, een liggaam van Christus, bruid van Jesus, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, wie se harte binne God se laer is, se lewens te spaar. So kinders van God, of jy wit, bruin, swart, man, vrou of kind, of jy Afrikaans, Engels, Lesotho, Zulu praat, as jy in Jesus Christus glo, man, bid en dien, as Seun van God, as Messias, Immanuel, God by ons, vorm jy deel van die een liggaam van Christus, as jy Heilige Gees ontvang, deel van die liggaam, baie belangrik, mens kan nie eers dink, hoe verskriklik dit gaan wees, vir die wat buiten daardie laer is, die wat nie glo in Jesus Christus, goddeloos is, sondaar, verstaan jy wat, glad die in Jesus Christus glo nie, nou, daarin sien hoe, daarin sien hoe diegene wat die groot verraad gepleeg het besef dat hulle moet vlug en hy sien hoe hulle nie eers tyd het om die venster toe te maak so die gordyne in die wind wapper en hulle letterlik alles achterlaat so dit gaan baie skielik kom verstaan jy nou hierna sien Siener een skeiding met die verraaiers een kant en diegene wat binne die laer is aan die ander kant Die binne die laer stort trane van dankbaarheid, omdat hulle nie in die skoene van diegene buiten die laer staan, aangesien daar verskriklike dinge op hulle wag. Hierdie gesig laat mense besef, dat het nou tyd is om ons ontspoorde volksgenote, dit is die mense hier buiten wat afvallig geword het, lou christene, halwe christene, te oorreed om te draai, voordat dit te laat is, diegene wat oor het, om te hoor, wat oor het om te hoor, jy sien, vir oor die 6-7 jaar, gebruik God my al om mense te bekeer, vir hulle sê, draai terug na God, erken belei, distansieer van die sondes, gaan uit, sondig nie weer nie, moet nie in sondes volhard nie, vertel jy, jy kan God nie met sonde behaag nie, God haat sonde, sien, hy sien sekere dinge voor en tydens die aanval, hy sien die swartes, dit is die goddeloses, ongelowiges in Johannesburg, wat onder mekaar praat, dit is duidelik dat hulle iets duister bespreek, wat ander nie moet hoor nie, dan kom een swarte, dit is een geestelike demoon, Satan, dood die Here vir my, dat ek notas maak, en druk een geweerloop in Siener sy gesig, Siener het homself altyd gesien waar, dit sy eie mense is, vertel jy, God se volk, die bruid van Jesus, die een liggaam van Christus, 1 Korintiërs 12, vers 12 tot 31, net voor die sneller getrek word, kom een hand van bo en klap die geweer weg, so dat dit in heeltemal ander richting skiet, God, die almachtige, dis Jesus, wat hy geweer wegklap, so God is in beheer, vertel jy, voor Satan dink hy, geel hy laaste, of hy trek hy laaste skoot, tree God die almachtige, tree Jesus Christus in vir sy kinders, baie, baie belangrik, dan gebeur daar iets vreemds, swart is, dit is nou die goddeloses, ongelowiges, begin hardloop en op mekaar te skiet, terwyl blank is, dis die gelowiges, God se volk, bruid van Jesus, die een liggaam van Christus, een kan staan en kyk hoe hulle mekaar uitwis, dit laat mens onwillekeurig dink wat met die Midianiete in die tyd van Gideon gebeur het. In Rigter 7 lees ons dat Israel elkeen bly staan het op sy plek waarop die Here laer van die Midianiete hardloop, skreeuwend vlug terwyl die Here die swaard van een teen die ander een rig. Diegene wat vandag binne die Here se laer is, kan iets soortgelyk aanskou en besef dat die Here vir hulle ingetree het. Siener sien dat die hele wêreld oor hierdie wonderwerk praat en sê, kyk wat het God vir die boerevolk, dit is nou in hakies, die gelowiges, God se volk, die een liggaam van Christus, bruid van Jesus, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31 gedoen. So die wêreld sal praat van dit wat God in ons land gaan doen. Nou baie belangrik, dit is belangrik dat jy sal verstaan dat God se kinders onder een geestelike laer sal wees. Verstaan jy, jy wil God se beskerming oor jou huis, jou perseel, jou kinders hê, alles wat in daai perseel is. En dis ook hoe dit so belangrik is om sonnebrein bevryding te doen, om enige regte, geestelike regte wat Satan oor jou het, te breek in Jesus Christus. En dis ook hoe sonnebrein bevryding so belangrik is, wat jy wil onder die geestelike hand van God, daai geestelike laer, maak nie saak of in die Kaap, of in Oos-London, of Durban, of Pretoria bly nie, God se hand, jy sal deel van daai
laer wees. Dis die slag van bloedrivier was hulle in 'n laer vleeslik. Hierdie keer gaan dit 'n geestelike laer wees en God gaan sy kinders beskerm, die wat in hom glo. Maak nie saak of jy wit, bruin of swart is, hier wat deel is van die een liggaam van Christus, die volk van God. Dit is ongelooflik om God in alles te vertrou en ek is opgewonde. Ek is so dankbaar om te weet wat die Here in ons tyd gaan doen en ons lewens gaan doen, wat ons gaan sien wat die Here se hand gaan doen. Dis wonderlik. Nou, God se bevestigings uit die woord uit, luister baie baie mooi, luister mooi wat die Here vir my gegee het. Ek het nou vir julle verduidelik hoekom sieners se profeseë by mekaar uit, maar ook hoe God dit bevestig uit die woord van God en wat die Here vir my gegee het. Luister baie mooi, drink daai koppie koffie, hou jou konsentrasie, baie belangrik. Rigter 5 vers 6 tot 8. In die dae van Samar, seun van Anat, in die dae van Saul was die hoofpaaie stil, reisigers het ompaaie gebruik. Die lewe buite die stede het in Israel gekwyn en agteruit gegaan, totdat ek, Deborah, na vore gekom het, totdat 'n moeder in Israel na vore gekom het. Toe die volk nuwe gode vir hulle gekies het, het daar oorlog gekom, maar die eenheid Israel se duisende soldate het die wapen opgeneem. Jy luister mooi wat die Here vir my gegee het oor hierdie skrif, die betekenis. Daar kom moeilike tye, hoor julle, die Here sê dit vir ons, daar kom moeilike tye, maar ons hoef nie wapens op te neem nie, ons moenie wapens opneem nie. Baie baie belangrik. Alraai, baie baie belangrik. Jeremia 17 vers 5. So sê die Here, daar is 'n vloek op die mens wat sy vertroue in mense stel, wat sy krag soek by sterflike mense en van my af wegdraai. Jesaja 2 vers 22 gee die Here vir my, moenie op mense staat maak nie, hulle blaas so maklik die laaste asem uit, hulle is min werd. Die betekenis van daai twee skrifte, stel jou volle vertroue op God, nie op mense nie, baie baie belangrik. My liewe broer, suster, nooit kan een van ons omdraai en sê ons het nie geweet nie. God gee vir ons, die Bybel doen die praatwerk vandag. So die Here dit op my hart kom lê. Nou, ek gee vir julle bewyse in God se Bybel dat hy self optree teen die vyand. Ek gaan vir julle bewyse lewer hoe God optree teen 'n vyand sonder dat sy volk, sy kinders 'n wapen opgetel het. Alraai, dis die bewyse wat die Here wil hê ek moet met julle deel. Die eerste bewys, God het 'n volk soos Israel uit Egipte laat trek sonder dat een van hulle 'n wapen opgeneem het. Baie belangrik, daar's die eerste ene. Dan lees ons in 2 Kronieke 20 hoe God Josafat se vyande verslaan het sonder dat een van hulle 'n wapen opgeneem het. So gemaak notas, gaan kyk dit. God het daai hele vyand verslaan sonder dat Josaf een van Josafat hulle wapen opgetel het. En dan punt nommer 3, ons lees ook in Jesaja 37 vers 36 hoe die engel van die Here self opgetree het in die magte van die Assirië. Toe jy sal vergins gaan kyk daar sonder dat hulle wapen opgetel het. So baie baie belangrik, as ons lees in Josua 11 vers 1 tot 6, ek lees dit vir julle, koning Jabin van Hasor het gehoor van Josua se oorwinnings. Hy stuur toe boodskapper aan koning Jobab van Madon, aan die koning van Simron en Aksaf en aan die konings in die noordelike bergland, die in die Jordaanvallei suid van Genesaret, in die laafveld en op die bergrug van Dor in die weste, die Kanaaniete in die ooste en die weste, die Amoriete, die Hittiete, Ferisiete, Jebusiete in die bergland en die Hewiete onderkant Hermon in die Mispe gebied. Hulle het allemaal gekom met hulle leers, groot menigte, so baie soos die sand van die see. Sien dit in jou geestelike oog, hoe baie mense is dit. Hulle het ook baie perde en strydwaans gehaard. Al die konings het 'n verbondskap gesluit en saam hulle soldate vir die oorlog teen Israel, God se kinders, ontplooi by die Meromwaters. Die Here het vir Josua sê, moenie vir hulle bang wees nie. Môre die tyd gee ek hulle oor aan Israel, dan sneuwel hulle almal. Jy moet hulle perde se hakskenings afsny en hulle strydwaans verbrand. Die betekenis van dit wat ek nou gelees het, wat die Here vir my gegee het, dis alles geestelik ook. Maak nie saak hoe groot hierdie magte is wat ons wil aanval nie. God
is groter. Alright, geestelik, God het dit, ek het juist een nota maak, geestelik. So Satan is baie besig wat die bose magte optrek, geestelik en vleeslik, maar God is groter, hy is in beheer. Alright, nou gee die Here nog een skrif, 2 Konings 20 vers 7 tot 11. Jesaja het toe opdrag gegee dat hulle 'n vye koek moet bring en op die sweer moet sit en die koning het beter geword. Toe vra Hizkia vir Jesaja, wat is die teken dat die Here my sal gesond maak, dat ek oormôre weer na die huis van die Here toe sal gaan? Jesaja het geantwoord, die Here gee jou die volgende teken dat hy sal doen wat hy gesê het. Moet die skare weer 10 trappe vorentoe gaan of 10 terugkom? Hizkia sê toe, dit is maklik vir die skare weer om 10 trappe vorentoe te skuif. Nee, laat dit 10 trappe terugkom. Die profeet Jesaja het die Here aangeroep en hy het die skare weer wat reeds teen die trap van Agas afgesak het, 10 trappe laat terugskuif. Die betekenis van dit wat ek nou voorgelees wat ek van die Here af ontvang het, by die Here is enige iets moontlik, baie baie belangrik. Dan gee die Here ook vir my 2 Konings 18 vers 19 tot 25. Ek lees het vir julle. Toe sê die hoofadjudant vir hulle, sê vir Hizkia, so sê die koning van Assirië, waarop berus hierdie vertroue van jou? Jy dink woorde alleen is genoeg vir strategie en militêre mag. Op wie vertrou jy dat jy in opstand is teen my? Jy vertrou op Egipte, op 'n versplinterde riet wat jou in die hand steek en jou seer maak as jy op hom leun. Dit is wat die farao, die koning van Egipte, beteken vir almal wat op hom vertrou. En as jylle vir my wil sê, jylle vertrou op die Here, jylle God, dit is mos hy wie sy hoogtes en altare Hizkia laat verwoes het toe hy vir Juda in Jerusalem gesê het, jylle moet net by hierdie altaar in Jerusalem aanbid. Wil jy ooreenkomst aangaan met my koning, die koning van Assirië? Ek gee jou 2000 perde, sal jy ruiter vir hulle kan voorsien. Hoe sal jy weerstand kan bied teen een goewerneur, een van my koningse onbelangrikste ambtenare? En dan vertrou jy op Egipte vir strydwaans en perde. Buitendien, ek het die sonde die Here opgetrek in hierdie plek om dit te verwoes. Die Here het vir my gesê, trek op teen daardie land en verwoes dit. Die betekenis van dit wat ek vir julle gelees het, wat die Here vir my gee, moenie jou vertroue op mense stel nie. God gee die opdrag, op hom moet jy vertrou. Alright, so kom weer neer. Baie belangrik, vertrou onvoorwaardelik op die Here. Wees eerder gehoorsaam aan God as aan mense. Handelinge 5 vers 29, 'n mens moet eerder aan God gehoorsaam wees as aan mense. God se koninkryk is 'n koninkryk van krag, nie van praat nie. 1 Korintiërs 4:20, die koninkryk van God is immers nie saak van praatjies nie, maar van krag. Baie baie belangrik. Daar's net een God. Baie belangrik, hierdie skrifte die Here op my gelê soos ek hierdie voorbereidings gedoen het. Jeremia 10 vers 11. So moet jy vir hulle sê, die gode wat nie hemel en aarde gemaak het nie, sal van die aarde af verdwyn onder die hemel uit. Baie belangrik, Jakobus 2:19, gloe dat daar net een God is, dit is reg, die bose geeste gloe dit ook, en hulle sidder van angst, dit is wat hulle tans besig is om te doen. Matteus 4 vers 10, gaan weg Satan, wat daar staan geskrywe, die Here jou God moet jy aanbid, en hom alleen dien. Baie baie belangrik. Nou luister baie mooi, drink hy koppie koffie, hou jou konsentrasie, hoor wat sê die Here vandag vir elke kind van hom, elke kind van die Here, vir my, vir elke van julle wat glo aan sy grootheid, aan sy almag. Luister wat sê hy vir julle, by ons is meer as by hom, as by hulle. By hom, by hulle is menslike mag, by ons is die Here ons God wat ons sal help en ons oorlog sal veg. Luister mooi, gee die Here die skrifte. 2 Konings 6 vers 16-17, hoor die woorde van die Here, moenie bang wees nie, die wat by ons is, is meer as wat hulle is. Elisa het gebid, Here maak toch sy oë oop, dat hy kan sien. Here maak hulle oop, dat hulle kan sien. Die Here het die oë van die slaaf oopgemaak, en hy het gesien, die berge rondom Elisa, was vol per en strydwaans van vuur. Alles geestelik, by hulle is vleeslike mag, by ons is geestelike mag. Baie, baie belangrik. Nog een skrif wat die Here vir my gee, om vir julle te gee, 2 Kronieke 32 vers 7 en 8.
Wees sterk, wees dapper, moet nie bang wees nie, moet nie skrik vir die koning van Assirië en die menigte by hom nie. By ons is meer as by hom. By hom is menslike mag. By ons is die Here ons God wat ons sal help en ons oorlog sal veg. Die manskappe was bemoedig deur die woorde van koning Hiskia van Juda. Ek sê vandag, jy moenie op jou eie vertroue staat maak op wapens en gewere, bomme en messe nie. Vertrou onvoorwaardelik op God. By ons is meer as by hulle. Baie, baie belangrik. Alraai, baie.